Ek dan mag as hier eers kom vorentoe. Jy honder vlees, jy moet my van hierdie kant af sien. Ja, ek sien jy bewees, wat ek jy vir boks, ek nog nie wil vat, Willem tot kom ek verhoor. Jy ons gaan vir jou vraag, en dan wat jy net vir die antwoord, kom eerst die vraag. Het jy die identiteitsdokument nie? Net wat ek bevestig dat jy wel is. Is dit nader? En dan gaan ek met jou praat. Hy bewees, wat jy gee 3 ID's. Right, tweede vraag. Is jy ouders 18? Ja. Het jy enige gesin wat, of familielede wat by Edwin en George werk? Wat by Ford? Hou jy van blomme? Skryf die blauwbulle? Wat van noemer ook aan die tere? Enige familie wat daar werk? En al kan hy FM? 100% meer dan wil jy een prijs. Dit is die eerste keer dat ek een neefie krijg. Luister gauw, hier is ek die baie van die. Ons is ek die familie, was die eerste keer dat ons nou, dat hy voor die publiek sê, is die familie nie. He? Door liefbek. Sê gauw, toe jy daar staan en ek roep jou naam, wat het hier jou kop gegaan? Dat is die woorde, dit is ongelooflik. Het jy license? Om te bestuur, ja. Wel, oké. Okay. Wat is... Luister, my reling was geweest, dat is een girl om hier gaan ons berg toe. Ek sê veel voor hierdie mense, en jy gaat die berg toe nie. Nie vandag. Baie geluk my maat, wat is die eerste ding wat jy nou met hierdie voertuig gaan doen? Ek gaan het raam hier door. Waar is die familie, laat nou kom staan hier, waar is die kinders? Hier my maat, maar dat is goed lees om daar te weer. Hier het die lang misschien 3 trailers op voor jou nie. Ek sê, jy het een licentie vir baie dinge. Hoe oud is jy? 7. En die naam? Sebastian. En waar gaan jy in die kar sit? Ja, achter. En jou naam? Bruce. Bruce, hoe oud is jy? 10. En hoe voel jy dat papa die kar gewen het? Baie blij. Ga jy ons nou dan was ook? Dan moet jy mooi dink. Ja. Ja. En waar gaan jy sit in die kar? Nog wel. Ga jy langs papa sit? Ok. En sê gaan vir my, as jy blij toe papa nou sy naam geroep word, hoe het jy gevoel, wat het in jou kop gegaan? Ek het baie... As jy, geef hulle weer eens lekker aan die klap. Hier is een groot prijs.